Welkom op hierdie woensdag by die oordeenking, middel van die week, en ek hoop jy kon hierdie week al bykie in jou stilte tyd meer van die Heilige Gees se stem hoor en jou prentjie van Jesus en God net duideliker kry en hoe vir die liefdevolle Vader en Seun vir ons is. Nou vandag gaan ons aan in vers 15. Hy sê, ek wil nie onnodig my eie beeld blaas nie, maar wat aan my Vader behoort is ook myne. Daarom kan ek sê dat die Gees verder sal verkondig wat ek gedoen en gesê het. Dit is een interessante tekst en is die boodskapvertaling wat Jesus sê, hoor, ek praat nie groot nie, maar die Heilige Gees gaan kom verder werk wat ek gedoen het en dit wat ek begin het. En ek denk dit was baie keer die mense se probleem. Jesus het gewerk op aarde, dinge gedoen, wonderwerke gedoen en toe het hy opgevaar na die hemel. En ek denk vir party mense het gevoel, maar nou stop wonderwerke. Jy sit miskien vandag en jy wonder, maar wanneer laas het ons land, ons gemeenskap, ons familie wonderwerk gesien? Maar wat Jesus hierkom sê is, hoor die Heilige Gees is by ons, en hy selfe wonderwerke, dit wat Jesus gedoen het en begin het, kan nog steeds vandag gebeur, en moet vandag gebeur, want die Heilige Gees is by jou, en in jou en my. En daarom het ons al die krag, en alles wat Jesus gedoen het, kan deur ons ook gebeur, deur die werking van die Heilige Gees. So wil jy nie vandag een bietjie begin rondkyk, en in jou stilte tyd, en in jou familie en vriendekring, en by die werk, begin kyk waar wonderwerke nog steeds sigbaar is nie. En dan God prys om te laat ons weer, die Heilige Gees is nog steeds werkend hier saam met ons. Ons is nie alleen nie, Jesus het ons nie alleen gelaat nie, hy het vir ons die Heilige Gees gegee en wonderwerke gebeur dageliks nog. Ons moet dit net begin raak sien en God daarvoor prys. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weer die Heilige Gees het nie net gekom aarde toe en nou is hy net hier en niks gebeur nie. Hy werk deur ons, deur mense en dat u Die ding wat my die opgewondenste maak is dat die mense, soos ek en elkeen wat hierdie boodskap sien en luister, gebruik en sê, maar ek kan en wil elkeen van julle gebruik om wonderwerke te doen. Here, ons dink ons is so nietig en ons sonde laat ons baie keer dink, maar ons is nie goed genoeg nie, maar u sê, jy hoef niks te doen nie. Laat die Heilige Gees deur jou werk en hierdie wonderwerke sal gebeur wat hierdie wêreld moet sien. Dankie dat u ons toevertrou daarmee, dankie dat u vir ons hierdie goeie nuus vandag bring om te weet, maar u wonderwerke en die werk wat u begin het, gaan nog steeds aan, dag na dag. Help ons om het raak te sien. Ek bid het in Jesus' naam. Amen. Lekker dag en mag jy wonderwerke beleef en een wonderwerk wees vir ander mense, die Heilige Gees wat in jou werk. Tot ziens.